Ja, dat wordt verschoold. Ik is gewoond met papieren. Vandaag maak ik maar tussen jong mensen en praat van mezelf vanaf. Marissa heeft baie van haar vriendinnen en van haar familie het sy hierdie boodskap gestuur. For God on the mountain is God in the valley. When things go wrong, He will make them right. And the God in the good times is still the God in the bad times. The God of the day is still the God of the night. Goedemiddag aan al die vrienden en familie. Dankie vir elkeen van julle wat vandag hier is om Marissa se nagedagte saam met ons te vier. Haar lewe was gevul met ongelooflike vriende en familie wat haar so ontsettend baie lief gehad het. Julle was ook haar engele wat haar doel op aarde volmaak kon maak het. Ons wil graag aan die volgende persone baie baie dankie sê. Marinda van Domos vir die voorsiening van die perseel en die prachtige blomme wat sy vir ons sis gegee het, wat haar lewe so perfek simboliseer. Karen van Droombos, dankie vir jou wonderlike reënings en vir die ondersteuning van die familie. Susanne Jal, vir die neem van die foto's. Frans en Rinaal van de Monikas, wat hierdie dag regtig omtower het, om ons sisse lewe op so'n wonderlike manier te kon vier. Roniel, ons eerbare vriendin, wat die programmetjies met soveel liefde en omgee ontwerp het. Adrie, wat so vinnig ingespring het en al die administratieve werk vir ons afgehandel het. Mike, ek het jou nog nie self ontmoet nie, maar baie dankie vir jou ongelooflike optrede. Moest ze zien waar we zijn, ze leven in de reed. Kornei, dat je zondag bij die huis kon stoppen om die paramedische span te helpen. Jacob, dank je voor die dienst dat je vandaag voor ons kon leiden. Ons is dankbaar voor jou, weet Marissa was ook nabij aan jouw hart geweest. Dan aan elke engel wat in hierdie moeilike tyd 'n bydrae gelewer het ten opsigte van ondersteuning, kos, blomme en medelee. Dit was voorwaar oorweldigend om julle liefde vir my suster daarin te simboliseer. Mag ons sus in elkeen van julle harte bly voortleef en haar nagedagte voorwaarlik een glimlach op ons gezichte achterjaar. Eerstens, goeiemorgen, middag, dankie dat allemaal gekom het, ek waardeer het verskriklik baie. Dit is jammer, soos vanaf gesê het, om het op sulke hartseer manier allemaal by mekaar te bring. Ok, mama het altyd gesê, niks is vir altyd nie, behalwe die dood. En dat jy moet verseker jy beerwe die ewige lewe, want dan sal jy mooi dood wees nie. Mama, vandag het ek eintlik niks woorde nie, behalwe dat ek jou verskriklik baie verlang en dat jy my hele alles was. My mentor, my steunpilaar, my veilige plek, my happy place en alles wat mooi was. Maar nou is mama weg, vir altyd weg, en ons moet aanpas, ons allemaal moet. Mama het altyd gesê dat mama se grootste vrees is om alleen dood te gaan in hospitaal. My Jesus se hand was oor die hele situasie en het seker gemaak ons is daar toe mama se laaste asem uitblaas. Dat ons kon sien hoe dit gebeur en dat ons mama se hande kon vashou, voorkop soen en sê tot ons weer sien, ons engel. Mama was net altyd daar vir almal. Altyd vriendelik met almal, altyd oral support, maak nie saak wie hulle was of wat hulle het nie, maak nie saak of hulle mama te nagekom het nie. Ek dink almal kan getuig dat mama 'n aardse engel was
En dat is een enorme verlies voor so baie mense nou. Al kan hierdie nou verskriklik klink, maar ek sê dankie vir Jesus. Elke dag dankie dat hy vir mama kom haal het. Want mama was so siek, sieker as wat enig iemand besef het. Meer pijn gehad as wat enig iemand ooit kon dink. Maar nou is mama vry en speel met liewe Jesus in die tuine van die hemel en eet hemelse kos en kan nooit weer vet raak nie. Dankie julle. Ek weet, ek kan nou soos dat soos dan al wees, maar ek is die... God called your name so softly that only you could hear. And no one heard the footsteps of the angels drawing near. The golden gate stood open. God saw you needed rest. His garden must be beautiful. He only takes the best. Ek het die afgelopen week so gesikkel om die woorde by mekaar te skrap om vandag te praat. Want vandag beteken ons moet tot ziens sê. En ek sal geen recht om afskeid te neem nie. En ek denk dit sal ooit wees nie. Ek het die eerder besluit om een laaste brief van my mama Marissa te skryf. En ek wil het wat af met julle. Die laaste dag wat ek het dan nie gesien het, was vandag 2 weke terug. Ek en Donna het pas van die see afgekom. Verskriklik verwaard en emotioneel oor klein Freddy. Ek kom toe op Tannie Afternoonstein, waar Tannie sit en bid terwyl my neefje groot op 'n rolstoel ondergaan. Ek was so groot met hulle my kind. Ek so bly hulle is veilig, kom gee my 'n drukkie. En daai druk het ek weer kalm geraak en 'n bietjie ontspan. Tannie Maris, jy was my ligtoren in my storm, my skuilplek en my skouer om op te huil. Jy het altyd aangestaan om te troos, 'n Bybelversie aan te stuur, raad aan te bied en te ondersteun. Tannie het vir my en my mama in 2019 gedra toe sy mee kon loop hê. En ons was nie bang vir enige battelie, solank Tannie hom met ons vaat. Tannie was van ons weggevat soos die dief in die nag, onverwags en skielik. Maar Jesus is hier diefie, hy is 'n God van liefde en genesing, soos Tannie altyd vir my kus sou sê. Dis asof die amazings en extra speciale mense eerste gevat word. Ek het verstaan, ek het gesikkel om het te verstaan, maar ek verstaan het nou. Tannie het gelewe om lief te hee, want Tannie was liefde. Ek het gaan opsoek wat Marissa beteken en dit kom van Maria af in die Bybel. Maria was gekies om die grootste geskenk orde toe te bring. Dis asof Tannie ons Maria was en die grootste geskenk vir ons allemaal gegee het. Die grootste geskenk wat ons ooit voor kon vra. Tannie was my mentor. Ek is vir Tannie vertrou met my lewe. Waardoor onsekerheid was sy mama Marissa met 'n antwoord. Waar daar hartseer was mama Marissa daar om my te vul met geluk. Ons het saam gedroom oor die toekomst. Ons was saam opgewonde. Een van my laaste hart met Tannie was oor my trouwdag. Toe Tannie vir my gesê het, moenie worry nie my kind, ek sal het perfek maak. Ongelukkig gaan dit nou net gedroom bly. Tannie moes September call op te kom. Tannie was so opgewonde. Ons moes saam pyjamas en jam calls ook gaan eet het. By Tekora wyn gaan drink het. En Tannie wou net weer die klein winkeltjies in Stellenbosch aan en vaar. Dis nou ook net 'n droom. As ek een ding besef het van hierdie afgelope paar weke is dit dat as jou uurglas uitloop, kan die mens dan niks doen nie, maar ek weet ook, as liefde Tannie kon red, sou Tannie vir ewig lewe. Tannie se engelsvlerkies was reg,
Maar ons was nie. Die aand van haar dood. Ek was in hoor, maar my maak het getuig gespan. En toe iwes het ek een directe boodskap gekry. Tannie wou hy, ek moes let go. Tannie wou in vrede gaan en ek moes op op een klein bene. Dit is seker een van die moeilijkste goed wat ek nog ooit moes doen. En ek het paar daar getwijfel, want hoe hou mens op een klein vir een geliefde? Die volgende aand het ek in die bed geleg. Kwaad dat Tannie weg is. Want ek kan nie sien hoe ons ooit sonder Tannie se presens kan gewe nie. Tannie het in my droom verskyn. Tannie se gesig was oor my met een wit lig om. En Tannie het vir my gesê, my kind, hoekom beklei jy so teen die feit dat ek in die barre thuis is? Jy weet mos waar ek is. Let me go. Ek is okay waar ek is. En julle is ook. So mama Maris, my woord is nog my en my hart is gebreek. Ek kan nie môre sonder Tannie sien nie, maar op 'n manier maak ek het elke dag teer, want ek weet Tannie stuur vir ons die krag van bo. As ek my hart kan beskryf as 'n legkaart, dan is hy nie voltooi nie, 'n stukkie het weggeraak wat niemand kan vervang nie. My lewe sal nooit weer dieselfde wees nie. Die wêreld sal nooit weer so mooi wees nie. Want Tannie is weg. My guardian angel, my rocks en my mommy. Ek was vandag een nog so geïnspireerd deur Tannie. Maar nou net meer. Ek hoop om een dag in my huis op die wêreld te wees. Ek hoop om een dag die lig in die mense om my sit ewens te wees. Ek jammer julle, sorry. Ek was nie Tannie se biologiese kind nie, maar Tannie het my lief gehad en rooi steen soos 'n ma. Hoe kan ek ooit genoeg dankies sê daarvoor? En eendag kan ek my kinders vertel van die vrou wat my lewe verander het. Ek kan hulle vertel van 'n engel. Mama Maris, all that I am because of you. Dankie Mama Maris vir alles, vir die lang gesprekke in Tannie se bed, vir die oneindige liefde. Rarig vir elke liewe ding, klein en groot. Maar ekstra dankie vir daan om my sissie. Ek beloof om my hand vast te hou. Ek beloof om my altyd te beskerm in die dele van die lewe. Ek beloof om elke buffel saam met haar te vlees. Dankie dat ek nog familielede kon bykry. Daarna om Steven Jr. Funa, Vildre, Marlanda, John en Boba Rainey. Ek sal hulle vir altyd koester. Een deel van Tannie wat ek nog nie. En ek gaan nou maar vir hulle met ons in die sitkamer. Mama Maris, vlieg hoog, maak die hemel mooi en geniet het. Ek weet Tannie sit vandag daarbo en pik af op ons. Ek weet Tannie sal ons beskerm, ons guardian angel vir ewig en altyd. Tot dan, klou vas aan elke voet en herinnering wat ons om. En die hoop dat ek eendag weer kan sê, Mama Maris, ek is by die huis, en Tannie se lag hoor. En as daai tyd kom, is dit in die ewige lewe, dan hoef ons nooit weer dat af te sê nie. Dis hier tot ons sien, maar net te sien nou, Mama Maris. As Tannie Maris nog een kaart vir my kon stuur, dink ek het sou die wees. God is not in the business of leaving things broken and messy. He is not a God that sees a hard situation, strikes and says, I guess I'm not really sure what to do with this one. He's a God that brings life from death, beauty from ashes, light from darkness, and healing from the most broken, mixed up, and messy situations. Thank you. My liefste sis, waar sal ek begin met ons twee kies? Vinkel en biljande, soos allemaal vir ons jong. Maar dit was baie meer as net dit gewees. Dit was nie net ons kuive en ons hare wat dieselfde was nie. Ons hart was dieselfde. Ons het saam katte kwaad gedoen. Ons het skelm skool gebank.
Ons het saam wolven dans in die skemer, na school op die radio geluister. Jy was my ander helfte, jy was my raadgever, my vertrouweling. Jy was my stoepsit maaikie, my Bentley maaikie. Steven, dis moes waar. Sy was my Bentley maaikie. Sy was my geliefde sis gewees. Ek was, in my nederigheid, was ek nie jou funksie gewees. Jou klankbord, jou to-go person. Jy het altyd veilig by my gevoel, al was ek vrek kwaai met jou gewees. Jy kon altyd so lekker lag vir my simpel grappies. Saam het ons drome gehad, ons het reise aangepak in ons droomwerelde. Ons wil nog 'n dier ete by Jan gaan eet het in Nice, Frankryk. Maar besef, die kontant gaan nie uitwerk nie. So ons het besluit as ons net 'n foto vir die restaurant kon neem, so dit vir ons goed genoeg gewees het. My liefste sis, ek soek jou in alles. Ek is so alleen en ek is so eensaam. My hart is 'n oop graf wat skreeu van intense verlange na my liefste sissie. Eendag is baie ver en die wete van eendag sien is net vir ons soos 'n skim. Maar kom ons gaan hier weg en ons vier Russiese lewe met die goue spore wat sy in elkeen se lewe agtergelos het. My liefste sis, mag jou siel rus in die teenwoordigheid van die engele. Die volgende het ek self geskrywe en ek dra dit op aan my lief sis. Die dood. Om direk met die dood gekonfronteer te word, neem 'n mens nogal na 'n donker plek. My hart loop oor soos 'n rivier oor sy walle. Niemand kan ons voorberei vir hierdie ongenaakbare finaliteit. Ons staan verslae en besef dat alles wat sou gewees het, nou verby is. Alle planne en drome word vernietig in 'n paar sekondes. 'n Paar sekondes tussen die laaste omkeer van jou uurglas. Ons staan bakkant met rou, hartseer en leeuwoorde weergalm in die gaping van ons siel. 'n Paar sekondes terug kan ons nog haar stem hoor. Kon ons nog haar asemhaal hoor. En dalk nog dink aan môre wat dit sou voortbring. Maar sekondes terug was sy deel van ons, maar dan word sy afgesny deur ons wewer van die wewersbalk. Op daardie oomblik waar sy haar laaste asem op hierdie aarde uitgeblaas het, hartseer bly geliefdes agter. Ongekende realiteit en 'n warbel van emosies vloei deur ons wese. Trane bring uiting en maak jou iets wat leer. Ons praat oor dit wat was en van môre wat nou sy rigting verander. Leespasies in ons borskas word gevul met sware harte wat gebroken is met die wete van verlies en verlange. Verlange word 'n onuitwisbare deel van ons menswees. Die robos waai voort in die wind. Die branders breek op die strand. Alles gaan voort soos dit moet, behalwe jy is nie meer daar nie. My liefste sis, jou plekkie is leeg. Jou stem is stil. Jou siel het vrede. Die hemel juig. Rus sag, my engel sis.
tot ons weer sien. Ek is baie, baie lief vir jou. Ek, vir die van julle wat my nie ken nie, ek is Florien en Marissa se ouer sussie. Ek is van die Kaap, so dit is hoekom julle my nie altyd so gereeld in Windhoek gesien het nie. Marissaatjie, ons en natuurlik vriende, familie en collega's, ons is vandag hier saam, maar ons het ook link gedoen, so daar is soveel mense wat Marissa in haar lewe aangeraak het deur haar lewe van 50 jaar en dit is onmoontlik om allemaal hier teenwoordig te hê, maar glo vry, daar is baie mense wat oor die wêreld en deur Suid-Afrika wel saam met ons hier is vandag, al is dit dan net in gees. So ja, as julle die klomp bladsye sien, gelukkig kan julle sien nie, ek het dit maar in groot druk gedoen, sodat as ek dalk huil, dat ek nog deur die trane kan lees. Ek gaan ook ongelukkig voorlees, want as ek uit die vuisheid oor my sussie moes praat, sou ek nie in die afgemete tyd kon klaarmaak nie. In 1995, op 13 Julie, was ons familie ook hier in Windhoek. En toe het ons tot ziens gesê aan ons geliefde ouses. En vandag, 26 jaar later, staan ons hier om afskeid te neem aan ons klein sussie. En dit is vir ons hartverskeurend. Ons sê vaarwel aan Marissa, Rissie, Maris, en soms het ons haar ook sommer Rissie Pit genoem. En vir ons almal was sy iets anders. Sy was 'n dogter van my ouers, 'n eggenoot vir Steven, 'n mama vir Dana, en ook in 'n mate mama vir TJ en Steven. En sy was ons sussie. Sy was vir julle vriendin, en vir sommige mense een collega. Een van haar collega's het een boodskap gestuur wat gesê het dat Marissa het altyd alles vir allemaal gedoen, soms ten koste van haar eie belange, en dat sy een engel tussen ons was. En ek sien dat dit is een draad wat deurloop met elkeen wat ek praat, met elkeen wat op Facebook iets skrywe, is dat Marissa was een engel, en soos ek in Kara gesê het, Marissa was liefde, en sy het makkelijk vergewe. As sissies beklei mens moes maar soms, maar sy het baie vergewe. Maar, boor het alles, het sy sonskyn uitgestraal, al was sy soms baie siek. Sy het inspireer, net waar sy gegaan het. Ek wil graag hê dat ons vertroosting moet vind, dat haar lewe betekenisvol was vanweë haar liefde vir haar familie en haar medemens. Haar liefde sal ons altyd bybly. Ou Rissie, ek dink toe jy 'n klein dogtertjie was, het papa en mama sekerlik gewonder watter soort mens en vrou jy sou word. En ons hoef nie te wonder nie, ons weet, almal wat hier is weet, wie Marissa was. As ons sister, het ons een lappies kombers van die mooiste, mooiste herinneringe. So baie dinge het ons saam gedeel. So baie lachies en pret het ons daar verhelder. Daar was ook hartseer, maar ons as kinders, familie en gesin het altyd alles saam as 'n span hanteer. Al is ons nou geskei van mekaar, sal ons altyd gebind wees deur die goue draad van ons verlede en ons herinneringe. Die mooie in die lewe het altyd 'n aantrekkingskrag en 'n geweldige bekoring vir haar gehad. En haar familie was deel van die wese van haar bestaan. Maar wat uitstaande was, was haar geloof in en haar liefde vir God. Liefste Rissie, ons het jou nog altyd lief en sal jou altyd lief hê.
Rus en vrede, ons liefste Rissie. Ek het iets wat ek graag gou wil voorlees. Ek het dit nou nie self geskryf nie, want ek is nie Florien met wat die woord smid is nie. Dit is een stukkie wat geskryf is deur Jamini van Marbeke met Amere. If tomorrow starts without me. En dit is eindelijk, dit kom daarop neer, dat dit is eindelijk Marissa wat met ons praat. Dit is geskryf deur David Romano. If tomorrow starts without me, and I am not there to see if the sun should rise and find your eyes all filled with tears for me, I wish so much you would not cry the way you do today. While thinking of the many things we did not get to say, I know how much you love me, as much as I love you. And each time that you think of me, I know you will miss me too. But when tomorrow starts without me, please try to understand that an angel came and called my name. He took me by the hand and said, my place was ready in the heavens far above, and that I have to leave behind those I dearly love. But as I turned to walk away, a tear fell from my eye. For all my life, I always thought I did not want to die, for I had so much to live for, so much left to do, and it seemed impossible that I should die. The good and the bad, I thought of all the love we shared and all the fun we had. I'd say goodbye and kiss you and maybe see you smile. But then I fully realized that this could never be, for emptiness and memories would take the place of me. And when I thought of worldly things I might miss come tomorrow, I thought of you, and when I did, my heart was filled with sorrow. But again, when I walked through heaven's gates, I felt so much at home. When God looked down and smiled at me from his great golden throne, and he said, this, my child, is eternity. And all I have promised you, today your life on earth is past, but here life starts anew. I promise no tomorrow, but today will always last, since each day is the same. There is no longing for the past. You have been so faithful, so trusting, and so true. Thou, there were some things you did you know you shouldn't do. You had been forgiven. And now at last, you are free. So won't you come and take my hand and share your life with me? So when tomorrow starts without me, do not think we are far apart. For every time you think of me, I am right here in your heart. Ek dink almal hier het mooie stories en herinneringe van Marissa. Ek dink almal hier sal precies weet wat er spesiale, sterk en liefdevolle vrou sy was. So ek voel nie ek hoeveel daar oor te sê. Wat ek wel vandag wil doen is om 'n laaste goodbye te sê. 'N laaste woordjie van liefde, dankbaarheid, waardering en omgee. Rissie, hoe groet 'n mens in 5 minute? Hoe sê my sommer net goodbye? Dan jy diep, diep spore van liefde en levenslesse in ons harte getrap, te veel om te kan sê. Dan jy het vir ons soveel mooi in die wêreld agtergelaat, waardeur ons vir Tannie sal kan onthou. Ek sien vir Tannie in elke pragtige blombedekte kussing.
elke mooi versierde huis, in elke fancy koffieshop. Om die waarheid te sê, as ek aan Tannie dink, en dink ek mooi huis, mooi kos en mooi hart. En so sal ons vir Tannie onthou. Tannie was toch so innerlik lief vir die see. So ek sal die somme weer een brander of een sonsondergang kan ervaar, sonder aan my liefste Tannie te dink nie. Rissie, Tannie was soos my tweede ma. Tannie was een syfhuif en iemand waarmee ek kon gesels. Tannie het my altyd anders toe laat voel. En dat dit wat ek met Tannie deel sin maak en dat dit saak maak. Ek wil amper sê, sy was soos een warm koppie koffie op een koue nat Kaap oggend. Dis wat sy was. En die liefde. Daar was soveel liefde. Val vir my papa Katry. Enig as hy bietjie groter is, sal ek val vertel van hoe besonders lief wat Tannie Rissie al gehad het. En hoe haar beeldskone Tannie net een vertrek kon ophelder. Dit beloof ek vandag. Ek wil graag aan Tannie een geïnspireerde gedigje opdra. Is bietjie Google en bietjie uit my hart. Ek is hier regtig. Gedigjes is nie my sterkpunt soos my ma nie, maar ek wil bitter graag so ietsie oordra. Die gedigjes se naam is uiteindelik Thuis. God het Tannie se naam so saggies geroep, dat net Tannie dit kon hoor. En nie een van ons kon die naderkoms van engele se voetstappe hoor nie. Dit het ons harte gebreek toe ons Tannie verloor. Maar Tannie het nie alleen gegaan nie. Want een gedeelte van ons het saam met Tannie verhuis die dag toe God Tannie kom haal. Vol vrede en uiteindelik Thuis. Ek sou graag nog een keer wil hoor. Hallo Landbykie! Soos by die huis het loop. Maar Rissie, die son het gesak en Tannie se bedreng is voltooi. Jesus het vir Tannie teruggeroep, want Tannie se doel hier op aarde is uitgeleef. Ons is nou vir 'n tydjie hopeloos en onmeetbaar seer gemaak. Tannie se plekkie is leeg. Maar moenie worry nie, my tannie Maris. Ons almal sal mooi na mekaar kyk. Want tannie het vir ons presies geleer hoe. So vandag is eintlik nie 'n kopaai nie. Maar het tot ons weer sien, Rissie. Love you. Goeiemiddag, familie en vriende. Ek wil graag hier jylle met my Rissie se foto kyk. Ja, my hulde blyk is so 'n bietjie van 'n kombinasie en ek het dit neergeskryf want ek is te emosioneel om dit uit my hart uit te doen. Maar ek het dit uit my hart uit geskryf en die blonde kind wat gepraat het is my kind. So jylle kan net imagine. Ons is van dieselfde en ek by mekaar gesit, so ek is net so emotioneel soos sy. My liefste vriende, vandag is speciaal vir jou. Al jou gunsteling mense en geliefdes is hier. Alles is so perfect en beautiful. Alles speciaal soos wat jy daarvan sal. Het is boonop by jou gunsteling, Droombos. Ons hart is in stikke, want jy is nie vandag hier nie, jy is hemel toe. Ons is hier by mekaar om jou kostbare lewe te vier. Sjoe, dis moeilik sonder jou hier. Jy het ongelooflik baie beteken vir almal van ons hier, wat vandag hier is. Jy het in elkeen van ons lewens een baie unieke rol vertolk, soveel mooi daarin gestaai. Vandag is ons dit eens. Jy was vir ons allemaal ongelooflik speciaal, een groot geskenk uit God se hand, ons eie Earth Angel. Ek het nooit gedink, jou goue hart sou so vinnig op wat klop nie, so onverwags, in 'n oomblik, as jy nie weg.
Verlede maandagoggend het 4 boodskappe op my WhatsApp deurgekom. Al 4 met dieselfde woorde. Hoe gaan ons aan sonder Marissie? Jy, Marissie, was een merkwaardige. Beeldskone engelvrou. Wat een stukkie van jou gouwe harte mens wees en elkeen van ons wat vandag hier is, sy harte gelos het. Jou levensdoel was om alles van jouself te gee. Dit het jy met soveel oorgawe gedoen. Jy het lief gehad en omgegee op 'n ander vlak. Dit weet ek nou, meer as ooit. Jesus het jou toegerus. Met soveel wysheid, met geestelike gawes en met een van die mooiste harte wat ek ooit geken het, of wat ek ooit sal ken. Dalk, dat jy as mens so baie van Jesus in jou gehad het. Jy het my elke liewe dag. So spesiaal en kostbaar wat voel. So waardig. Jy het jou unieke vingerafdruk oral gelos. En die spesiaal was altyd so sigbaar, tastbaar en omvallend. In elke toegedraaide geskenk, op elke gedekte tafel, in elke projek, in jou elke dag boodskapies. Ek haal 'n gedeelte aan van my 50ste verjaarsdag boodskap aan jou. Marissie, jy het jou baie fyn en besonder aan mekaar geleer. Jy is spesiaal in so baie opsigte, so beeldskoon en mooi soos wat jy is, so omskep jy alles waaraan jy raak in iets besonders, 'n kunstwerk, 'n pot goud, 'n feesverhaal. Jy gaan altyd die extra mile met alles wat jy aanpak en jy die vermoë om oomblikke vir mense op te tooi, op te tower met jou eie magie. Ek is humble en ongelooflik geseënd om jou my vriendin te noem. Jy is soveel meer as dit. Jy is 'n geskenk en 'n aardse engel. Dankie vir jou mooiste hart, vir jou omgee en vir al jou liefde en vir jou bederf. Jy beteken vir my die wêreld. En ek kan nie my lewe sonder jou kosbare vriendskap voorstel nie. Marissie, tot die 13de juli, in een WhatsApp vir my gesê, sy wil so graag meer leef vanuit begin lewe, so graag meer oomblikke hê. Sy het gesê, die kostbare oomblikke in haar lewe was so skakels in die hemelruim. Miskien was daar die boodskap aan my, juist vir ons allemaal wat vandag hier is gedoel, om elke dag in oorvloed te lewe, om die mooi en elke dag te gaan soek, om opreg lief te heen en elke dag dankie te sê, om meer skakels in hemelruimte te kry en om dankbaar te wees vir die mense in ons lewens en vir ons daaglikse blessings. Ek deel graag nog 'n boodskap van Marissie aan my in haar eie woorde. Sy het dit op haar laaste Kersdag, die 25ste Desember, met my gedeel. Dit is vir my relevant en het vir my besondere betekenis vir al vandag. Die son het weer eens vir ons opgekom vanoggend, maar toch met 'n ander, haar nuwende betekenis. Ek het 'n hart vol dankbaarheid vir soveel meer as wat ek verdien, as gevolg van mense soos jy en soveel ander. Alles in my lewe word vir my gegee deur Jesus se hand van genade en sy onverdiende en onvoorwaardelike liefde. Mag vandag vir ons symbolies wees van sy werklike bestaan. Mag ons altyd weet en altyd onthou, ons strak nooit net by enkel rygoedspore nie. Die Here is altyd daar. Aan Marissie se kosbare familie en besonder vriendin Steven en ons mooiste daarna kind, as sy so ongelooflike indruk op my lewe gemaak het in 5 jaar, sê ek vandag hoe groot en hoe enorm julle verlies is. Ek is daar vir julle, Jonathan, speciaal vir jou. Verder bid ek dat julle self, julle as familie, sal toevou in sy troos.
Ek sluit af en ek groet jou. Vlieg hoog, Marissie. In my geestesoog sien ek hoe glinster jy met jou goue engelvlek in die hemel. Om jou skyn 'n helder lig. Ek weet verseker dat jy eendag die hemelpoorte sal staan en wag vir ons. Ek sê vandag vir ons hemelse Vader, dankie vir jou lewe. En dankie dat hy so 'n spesiale engel vir ons geneem het. Marissie, dankie vir jou. Dankie vir jou kosbare vriendskap. Dankie vir jou mooi voordeel van mens wees, vir al vir jou sagte siel, wat in hierdie wêreld ongeken is. Jy het ons lewens kom bereik met wie jy was en wat jy ons kom leer het. Wat daarop alles van jou is, vir altyd en ewig in my hart. Ons sê dankie vir jou vandag. Ons vier jou beautiful mens wees. Dankie. Vandag is jy. Het is my eer om iets aan my vrienden te sê, maar dezelfde tijd is dan de realiteit die kanten van die oom. Ek is om afscheid te neem. As ek nog 5 minuten gehad het, om saam jou weer te doen, hoe sal ek daar die gouwe tijd weer doen? Ons het mekaar spreekwoordelike tyd, tye en nog halve tyd gestop. Dus toch volgens die Bijbel een normale lengte van die oom. Maar, as ons dit het, die 5 gouden minuten, sal ons het haar en huid in die schade leef. Sal dit is in al die mooie lappies weer, sal ons altijd van brood. Sal dit in die lobby afwees, vir ons van cappuccino doen, en die wereld probleem oplos. Nee, ek sal dit afzichtelik daar saam met jou, op haar bed, op dag van ons bed, weerbring daarop langs dan. Voor ons die sien waar ons voet op onwendig is, terwijl ons die pak en stik wat uitgeveel. 100% af. Waar kom wel op ons is aan de hoogte, waar was met ons voet is. Nou weet jy meer as die weet te boerig in die boodskap en het in my bijgevraag. Omdat ek gewinder is die taal in die hoofdstuk. Ek het gesê, en my leek het hier die dood is hartse en die finale, maar ek beloof dat iets mooi van die uitkomst. Die stelling is totaal onervaardig, iets mooi. Ek sit op en steeds om so'n hele op te stap. Wat kan so mooi wees? Dit gaat dit nie weg. Maar daar op die plaats. Op die breinvlakte. Met enkele van wilder en wilder met besluit om die mooi te verhaal. Ek besef vir jou die mooi en my rest aan net die Jesus. Ach, ek omaarde toe, en ek kan demonstreer hoe ons moet leren. Hy het ons die voort gesien, maar weer sy daarde geplaat. Haar daarde het my met levenslange lesse gelaat, sonder dat ek het sy toe gesit het. En daar is soveel, maar vandag haal ek die mens gesit. Kruis, ek maak ons dat ons na haar dag was, dat ons siek sy was heen, dat altijd kruis gaat in my omgang met ander mense. Dat altijd my gesê, maar wat is daai as ons stande voor ons van so af, het is om ons op die kruis te? Blessings, ek sê vir jou allemaal van jou voor. Ek het een of ander rede een vaststaande oefening van al gaan soek, dat in geskarre en frustratie waar ek my dochter die systeem, sy sê iets van tanden in myself, maar die instelling my sien die sepaal hou. Kijk, ek vind hier een momentje wat sy so dood gebruik het, ja, dat is nie. En al vir het mens, is ek aan vader met vader dood, gestak die sol gesien, tot blessings, die sol is in, vooral om my. Dat my vroeger dat vind ek is bedaar, is nou ook op herinnering om aan ek gaan vasten. Maar blessings is hy altijd fysisk nie. Dit was die dade wat ek sal maak, ek luis om te lang. Ja, as ons moest, al was het in my daar die slagste dag ooit, sê jy sê, en jy weet jy, ek kan my toe, ek hoor jou, maar, my dag gaan al vir ek voor jou my toe, en is ons eindelijk een bybelse beginsel, van alle omstandighede die stand af. Ek sluit af met iets wat ek vlaag gewas is, ek doe elke pyjama kaart, kyk het in, met die vriend op uit. En my vast my is nie my, although God's timing is perfect,
This timing is not designed to give us relief. But it's designed to give us a revelation. So, I can you know, I'm gonna... Nou moet ik het doen. Ik heb niks voorbereid. Elke keer als ik wil, dan kan ik niet. Dan kan ik het niet doen. Die dood leert ons wijzen. Jammer betek je dat ons, dat het betek je die dood is wat schoon my bril, ek kryp weg achter hom, is my beter. Dat het die dood is betek je wat families, wat uit mekaar uitgeskeer het, by mekaar bring. Dat het die dood is betek je wat vriende weer by mekaar bring. En so is haar Lise en Marissa se dood ook. Net eers gou dankie sê, het is gewoon as ek bietjie rondspring. Gou dankie sê vir allemaal van julle, ek het een van die mense wat nie hier is nie, wat een baie speciale rol in Marissa se lewe gespeel het. Ek het altyd besef, of ek het geweet, of ek het gedink, ek weet, hoeveel sy vir ander mense beteken het. Maar ek het nou in die laaste paar dae, sedert haar dood, het ek begin agterkom, wat sy impak sy regtig op mense se lewens gehad het. En ek dink dit is in een woord, verbuistering. Is iets wat moeilik is om te verwoord, soos die Engels nou sê. Ek moet sê, baie keer ten koste van ons, en dan voel ek. Definitief ten koste van haarself. En die van julle wat nie weet nie, of weet het nie, want ek weet, sy het nie wille op haar mouw rondgeloof het. Marissa was baie siek. Marissa was nie bietjie siek. Marissa was baie siek. Daar is omtrent, daar was nie, daar was min daar, dat ek het so stel, dat Marissa nie pijn gehad het. Intense pijn. Behalwe die groot operaties wat sy gehad het, die brein operatie, die ander goed is wat, ook seker effecte gehad het, maar is hy lupus gehad. Ek nie toch ene wat het weet het. Sy het een swak hart gehad. Vir Marissa, om werk toe te kon gaan, en om vir haar vriende, en vir ons, die aandacht te kon gee wat sy wel gedoen het, moes ontsettend inspanning gewees het. Ek onthou nou die laaste tyd, ek en sy is onlangs is ons dier COVID-pes, en ek en sy het het nogal erg gehad. Terwyl sy in die toestand was en haar lichaam afgebreek was, wat haar immuniteitstelsel was, het ek baie seer gekry. Was hy net gewaarheid oor my. As ek had sien, dat sy apart kom bysteek, as ek wat nie doen, ek gaan vir jou iets waar kom doen. Ek sê, my vrou, nee, asjeblief. Ek,
voetje per voetje en schreef sy kom luister. Dit was sy. En ek het so vermoed dat sy dalk nog meer as dit te sekere van julle gegee dalk vir almal. Want dit is wie sy was. Sy het gegee. Sy het geweet om te gee. Behalwe dit, ek dink haar heel, heel beste eigenskap, as ek het moet opsom, was ons dit aan te gee. Sy was vir my baie gegee. Was sy dit gedoen, onvoorwaardelik. So af en toe haar comeback gekom, maar so kijk. Sy het goed afgeskryf. Ek dink dit was haar heel, heel beste eigenskap geweest. Dankie vir almal wat 'n rol in haar lewe gespeel het. Julle het haar lewe spesiaal gemaak. Ek gaan nie name noem, want ek gaan mense uitlos. En mense gaan per ongeluk uitlos en mense gaan seer gemaak word. En dit sal nie my bedoeling wees, daarom wil ek dit nie doen nie. En in die laaste tyd vir almal van julle wat iets vir ons gedoen het, die kos gebring het, die blomme, die drukkies, die medelye, die, nee, julle sal niks betaal, ek het probeer en gesê, maar ons kan dit nie aanvaar, en toe is ek baie gul op my plek gesit, ek sê maar nie die naam noem. Daar kom my baie mooi laat verstaan dat dit nie vir my is. Ek moet nou nie verward raak. Dit word vir Marissa gedoen. En van daar af, die Engelsman sê, toe back ek af. Toe los ek het, toe laat ek dinge gebeur. Baie mense het vir ons, dit hoef nie, dit betaal nie vir dit, ons betaal vir dit, ons doen dit, ons doen dit. Vir julle en vir al die ander, en vir al die gevoelens en sommer nie die meegevoel, en dit wat julle vir ons en ons familie, ons weet, dit gaan oor Marissa, dit is ook om hierdie dag, ons het moeite gedoen dat hierdie dag oor Marissa gaan, en oor niks in iemand anders het, en dit is bietjie langer miskien as jou gewone begrafnis, maar ons het net, ek is seker, julle sal met my saamstem, Marissa bediende. Vir die mense wat allemaal van julle wat hier is, vir die wat van ver af gekom het, baie dankie. My ou Les Kopel daar. Ek weet nie wat ek nog moet om het maak het, ek heb hier weggeluid. En dan het ek, al die familie, François, julle, allemaal, al die vrienden. Ons leer lesse, en ek het gedink, die dood leer ons die lesse, en wat sy les kan ons leer uit Marissa sy dood uit? Sy baie spesifieke les, een van hulle. Ek praat gisteravond vir die eerste keer, na Marissa sy dood. Met my schoonma. Sy is nog wat, 88. Sy is 88. Sy het haar oudste dochter al verloor. Sy het haar man verloor. Van, dat is het ding, oor die 50 jaar getrouwd is. 65 jaar getrouwd. Jou pa uitgaan. Sy het nou haar jongste dochter verloor. Sy kon nie met my gesels voor gisteravond nie. Dis ook maar goed so vir my kant af.
en al waarmee sy besig was, is om my te bemoedig. Dit was asof ek die enigste een is, wat iets verloor het. Ek het later skam gekry. Sê, man, dis raai, dan nog. En daar is net een ding, wat so iemand in so'n posisie kan plaas. En dis geloof in God. Ons is hartseer, natuurlik is sy hartseer. Maar dis daai onwrikbare geloof in ons hemelse Vader, wat vir jou sal deerdraai, jy sal plat geklap word. Maak jy saak wie jy is. Dit maak jy saak wat jy het. Jy sal geklap word. Daar gaan die tyd kom soos hierdie. Waar dit net een ding is, wat jou gaan dra, en dit is jou geloof in God. En ek dink aan my, iets kom by my op. Daar achter, heel achter, julle nou net so jy sien, dit is makkelijk die lelikste mense wat jy al in die groep by mekaar gesien het. Dit is een paar van my collega's en die meeste van hulle is ex-weer mag senior officier en bevelvoerders en goed gewees moet. Baie jare is een gevers ondervinding tussen hulle. En ek dink vir een oomblik sien ek die vreemdkie en ek dink sien nou maar ek sal hulle vat as een groep. En ek sal my skoonma vat, as een ou mensie. Ek weet nie of sy 45 kilogram kan weet. Miskien nie, as sy vals haar op sy. So ou tingerige dingetjie. En ek sal haar op een plek sit, teenoor hulle as een groep. En ek sal vir mense vraag, wie dink julle? En ek sal nou allemaal sy agtergrond gee. En ek sal vir jou vraag, maar wie dink jy is die grootste eister? Is die eister, is dit die ou vroukie of hierdie groep? En dan sal 99,9% van mense sê, is dit hele die groep? Not so. Almal van ons, hoe taai ons nou ook al dink ons is, almal van ons, daar gaan die tyd kom, wat jy sal knak, jy sal. En as jy nie Godse hand oor jou het nie, sal jy dit nie maak nie. En dis die les wat ek vandag vir allemaal kan gee. Dis die les, daar moet iets moois uit Marissa se dood uitkom. Dit kan nie net hartseer wees nie. En as daar iets is wat ons kan wegvat van die hele dag, wat haar dood vir ons dan gegee het, maak seker, dat jou saak met ons hemelse Vader reg is. Maak seker dat wanneer dit gebeur, wat met my Marissa gebeur het, dat jy reg is. Want die feit dat jy dalk nie glo in God nie, of die God van Abraham, Isaac en Jacob glo nie, maak nie dat hy nie bestaan nie. Ek het nies vir jou. Dit maak ook nie dat hy ophou bestaan nie. Jy sal jou oordeel vas. Allemaal van ons. En as jy vandag hier sit en jy dink, jy sal nooit doodgaan nie, jy maak een fout, allemaal van ons gaan doen. Allemaal van ons gaan die paadjie doen. So kom ons vir die les vandag, en dat dit die positief is wat ons vandag uit Marissa se dood uitkry. En laat ons sorg dat ons kinders die selfe boodskap kry. Marissa se laaste drie woorde op aarde, terwijl ek een hand vastgehou,
Sy het nooit weer bygekom nie. Daarna, sy het 3 woorde gesê. En ek deel het vandag vir die eerste keer met enige iemand. Net 3 woorde het oor haar lippe gekom. Toe sy die intense pyn het. Dit is nou nadat sy vir my geskree het. Toe ek gesê het, maar jy kan. Bokkie, jy kan. Toe skree sy vir my, man, ek kan nie meer nie. Toe skree sy dit uit. Sy was 'n baie sterk vrou. Baie. Sy moes intense pyn gehad het. En sy kort asem begin raak, terwyl ek aan vasgehou het en met haar gepraat het, en ek selfsugtig vir haar gesê het, maar jy kan, jy moet. En haar kort asem het sy 3 woorde gesê. Sy kon 3 uitkry, dit was haar laaste 3 woorde. Here, God, in die volgorde. En toe sy so'n klein pose, toe sy sê, Vader, Here, God, Vader, sy die voorreg gehad om haar vader sy naam uit te roep en haar, met haar laaste asem. En toe daar iets gebeur, net vir my is, ek sal het nooit vergeet nie. En ek is seker toe blaas hy haar laaste asem. Michael het intussen, die paramedic intussen aangekom, hy en sy span het beklei, af en toe het hulle hartklop teruggekry. So is daar beklei van haar lewe, tot 12:30 die nacht, wat ek en daarna in Marlanda by haar was. Toet alles doodgegaan, machine, alles is dood. Maar sy het nooit weer haar bewussyn herwin, sy het nooit weer haar oogies, die groen oogies van haar opgemaak het. Van die marag af. Van dat sy die 3 woorde gesê het, dat sy nooit meer gepraat het, dat het haar hart aan die gang gekryk, blijkbaar dat sy kon, haar vanself geklop het, en sy vanself asem gehaal het op tye, maar sy het nooit meer haar oogies opgemaak het, sy het nooit meer woord gesê. Kom ons vat die 3 woorde, kom ons vat dit as Marissa sy legacy, en ons gebruik dit, en ons lewensvoering toe, en ons sê vir mekaar, Marissa, hoe alles wat sy was. Ek besef nou die dag, ek wil iets probeer neerskryf, en ek wil maak as ek het een toespraak kan doen, en ek besef, en ek moet nou na jare kyk, en ek besef, ek het sy het saam met lewe gedeel vir oor die 30 jaar. Ek weet nie, hoekom sy my wil gaan, ek het al baie gewonder al, dat my schoonvrouw, my schoonma was minder, sy was sachter, sy het altyd my kant gevat, as sy vir Marissa, sy is een refer van my. Ek het op die stadium gehoor, ek het net so door die breitbaan, ek het niks af van gemaakt, maar jare terug, wat my schoonpa hiet op my gereel. Hy het net in die verkeerde mens gekregen. Maar ok, het sê dit nog maar tromme moet iets. Een briljante mens. Skoonheid, dit het sy gehad. Intelligentie, dit het sy bietjie te veel gehad, na my lijk in die tyd. Redenasie vermoe, meester. Toen sy op school was, in school, denk toen hy so'n pad saamgedoop het. Sy atletiek een en ek breek nou maar bietjie met haar, jylle moet my nou maar gegeven. Want jylle moet ook haar totaal in, sy het nooit al meer, en sy het nationale kleren, en provinciale kleren, en netbal en atletiek gaan. Suid-Afrika en in Madrid. Okay. Ek het een beetje teruggehaald. So sy was een baie, wat het sy? Ek verstaan nie lekker nie. Hoekom is sy
nog voor mij wel gehad. En toen leer ik nog een les. Toen gaan wij ook gesproken. Als ik en zij niet in elkaar was, was hij die prachtige kind nooit geboren. En die weet die mensen. En zij zal nooit die DNA gehad hebben, wat zij nou heeft. En dat is binnen die DNA, wat zij die mens kan wees, die zij moet wees, waar zij haar beste in gaan vervolgen. Kom ons van die mensen samen, kom ons van die positief, van mijn vader samen. Kom ons bid saam. Vader, ons wil vandag kom en u kom bedank vir die voorreg wat u ons gegee het om 'n lewe saam met Marissa te deel. Ons weet daar is 'n tyd vir alles en vandag moet ons nie net van Marissa se afsterwe saam met haar afsterwe deurgaan nie, maar ons moet ook die hartseer en die leemte wat achterbly vir haar gesin, haar familie en vriende moet ons ook deurwerk. Ons bedank u vir u teenwoordigheid hier en dat ons weet, ons kan in u vertrou om ons te versterk in hierdie moeilike tyd in ons lewens en om aan ons gebroke harte genesing te bring. Baie dankie nie net vir u belofte dat u ons nooit alleen sal laat nie, maar ook dat ons na u kan uitroep en u sal ons verhoor. U is ons vertrooster en ons geneesheer. En ons vra dat u vandag vertroosting en genesing in ons harte sal bring. Ons wil u bedank vir die lewe wat u vir Marissa gegee het, dat sy die haar gawes wat van u afkom, soveel lewens kon aangeraak het. Alhoewel ons hartseer is om vandag afskeid van haar te neem, wil ons vandag ook die goeie tye wat ons saam met haar gehad het onthou, en u bedank vir die seën wat sy in ons lewens was. Amen. Ek glo een van die moeilikste vrae wat ons almal sal eendag in die gesig moet staar, is hoekom daar soveel seer is en waar is God in hierdie seer? Nou as daar iemand is wat vir jou 'n wêreldse antwoord vir dit het, dan moet jy weet, dit is 'n leuen. Want in die wêreld is daar nie 'n antwoord vir dit waardeur ons nou moet gaan nie. So, hoekom ek het vir u sê, is dat Steven het daarmee afgesluit. Ek het gewonder of ek moet aanhou preek, want daar het hy nou alles klaar gesê wat ek wil sê. Is dat in hierdie wêreld kan ons nie op 'n wêreldse terme verstaan van die seer en die lyding van wat dit is om iemand af te gee, veral iemand soos 'n vrou soos Marissa, dat nou Steven se hart gehoor het, ons kom 'n baie lang pad saam met haar, baie mee vir julle kom 'n lang pad saam met haar. Daar is nie 'n wêreldse antwoord vir hoekom ons moet afstaan aan so 'n goeie mens wat so 'n impak in ons lewens gehad het nie. So, die fokus wat ek wil vanoggend inbring, is dat daar is nie 'n antwoord in die wêreld vir dit nie. En soos wat Steven gesê het, die enigste plek waar ons rus en vrede kan kry, is deur die Heilige Gees en deur God wat in ons praat en in ons siele die antwoord vir ons gee. Daar is nie 'n ander plek vir dit nie. Niemand het die regte woorde vir jou nie. Niemand het die regte woorde vir Steven wat 'n goeie vrou verloor het, Danel wat 'n ma verloor het en familie wat 'n suster verloor het. Daar is nie wêreldse woorde vir dit nie. Die enigste berusting wat ons het, is deur God en die Heilige Gees en sy teenwoordigheid in ons lewe. En die Bybel praat nie altyd net van die mooi van die lewe nie, en hy praat nie altyd net oor die lekker van die lewe nie, hy praat ook oor die goed wat gebeur, wat ons nie altyd kan in die gesig staar nie. Want God is 'n God wat alles vir jou gee, en nie net die lekker van die lewe nie. So as ons gaan kyk na Prediker 3 van vers 1 tot 8, dan lees ons, elke ding het sy tyd soos God het bepaal. Die eerste belangrike ding wat jy moet, as 'n mens verstaan, is dat God is in beheer. Dit maak nie saak wat ons dink en hoe ons dit sien en wat ons wonder hoekom God sekere gedoen het. Hy is in beheer
en hij weet wat hij doet. Ons hoeft niet voor hem te bevraagteken of te wonder, kom zeker goed gebeur nie. So kom eens lees. Alles het sy bepaalde uur, en voor elke zaak onder de hemel is daar een tijd. Daar is een tijd om geboren te worden, en daar is een tijd om te sterven. Een tijd om te plant, en een tijd om uit te roei wat geplant is. Een tijd om dood te maken, en een tijd om gezond te maken. Een tijd om af te breken, en een tijd om op te bouwen. Een tijd om te ween, en een tijd om te lachen. Een tijd om te weeklaag, en een tijd om van vreugde rond te springen. Hier kan ons baie duidelijk zien dat na het prediker en Salomo een van die slimste mensen was wat God nog gemaakt het, is dit hy tot die gevolgtrekking gekom, die werk van die Heilige Geest in hem, dat alles op einde van die dag tot niks kom, as ons nie vir God verstaan, en as ons nie vir God in ons levens het nie, dan kom alles op einde van die dag tot niks. Maar die focus gaan naar vers 13 toe wat sê, en ook, dat elke mens eet en drink, en die goeie geniet by al sy moeitevolle arbeid, want dit is een gave van God. En toe ek nou weer die skrif gaan, toe ek ook al half vergeet, dat dit wat ons op aarde doen, is nie uit ons eie uit nie. Dit wat ons op aarde het, is nie omdat ons goeie mense is, of omdat ons iets in die lewe bereik het nie. Dit wat ons het, die persoonlijkheid wat ons het, die gave wat ons het, is iets wat God in ons geplant het die dag, toe hy is geformeer het, nog voordat ons in ons moeder skoot was. En toe dit het weer besef, toe het gesien en besef in Marissa se lewe, dat die impak wat sy op ons levens gehad het, van Steven, ek het ook maar altijd gewonder, hoe is het moontlik dat sy vir Stevens kan bly lief hee, is nie makkelijke taak, jy moet die Heilige Gees om dit te kan doen, ja, ek krijg so van Steven, maar hoe Marissa en die gave wat sy gehad het, om mens, soos wat ons vanmiddag hier gehoor het, tussen die mens wat gepraat het, is die impak wat sy op mense gehad het, en dis nie omdat sy een goeie mens was, of omdat sy een beter mens as of ek of jy was nie, maar het is omdat sy die gave wat God in haar leven geplaas het, is omdat sy dit gevind het, en sy het daarmee aangegaan. Die groot voordeel van om die gave wat God vir jou in jou leven gee te ontdek, die groot voorbeeld om hand in hand met dit te loop, is dat wanneer, ons het ook gehoor, dat wanneer jy iemand help, doen jy dit nie vir jouself nie. Jy doen dit omdat het uit jou uitkom. Jy doen dit omdat het verskil kan maak en dit jou kan bou op die einde van die dag. So my baie treffen was hier en gesê, terwijl sy siek was, het sy vir hom gaan kos maak. En dit is precies wat die gave van God doen. Dit geef vir jou die mag en krag om iets te doen bo en buiten jou eie menselike abilities, ek gaan om ons af en toe Engelse woord ingee. So, dit is die voordeel wat ons het om te verstaan dat wat het is een gave van God om te kan lewe. Het is een gave van God dat ek en jy vandag hier kan sit en elkeen van ons een unieke Godgegewe talent het, een Godgegewe persoonlikheid het, wat ons kan in hierdie lewe voort laat gaan. Ons het gesien in Marissa se lewe afgelope 50 jaar, dat sy van kleins af wat sy impak in mense se lewens gehad. Die familie sal nou, boeties en sissies sal nou meer weet, wat sy impak sy van kleins af in hulle lewe gehad het, en later is dit in een huwelik, in kinders, en wat, en toe vriende. Vriende was as ek altyd ook gewees. So, die voetspore wat sy getrap het, sal vir altyd daar bly. Van klein tot groot, maak die saak in wie en wat ons levens is, en hoe en waar ons levens gaan nie, maar daar is altyd een voetspoor iewers gesit. Elkeen van ons het een impak van haar leven ontvang op een sekere tyd van ons leven. Baie van ons sal betekie wonder, maar hoekom het ek nou van Marissa geken, hoekom het ek nou die tyd, en hoekom hoor ek nou die mense het nou gehad, maar ek het die nou gehad nie, en so kan ons altyd maar sit met die ding hier en met die daar en wonder, maar die tyd wat sy in ons leven voetspoor gelos het, was die rechte tyd vir ons in ons levens. Dit is wat ons ook altyd moet onthou. Dus jy ontmoet nooit iemand sommer net per toeval nie. Dit is die gave van God, dat ons vir sekere mense ontmoet, op sekere tye van ons leven, en wat die impak in ons levens het, in sekere tye.
So, en dan, wanneer ons verder gaan, en ons sit nou vandag allemaal hier, en ons denk, dat dit wat Marissa in ons levens geplant het, het nou tot einde gekom. Sy kan nie meer ons levens een verskil maak nie. Maar dit is nie die volle waarheid nie. Dit wat sy in ons levens geplant het, die talente wat sy vir ons gegee het, die verskil wat sy in ons huis gedoen het, so ek weet, sy het ons huis ook mooi gemaakt, wat ek net later gewonder het, wat op deze aarde is bezig om aan te gaan. Steven, het sê dit altijd recht op die tijd, op die plekke moet jy maar net terugstaan, en dan moet jy maar net vast sê, oké, okay, maak maar net klaar. En ek sal het nooit vergeet nie, die dag toe dat mense in ons huis begin instap, die eerste woord op die vraag is nie oor hoe oulik jylle huis was, maar hoe mooi die huis was, weet, hoe mooi die binnen opgemaak is, en die kleerskema's, en alles wat by mekaar, alles het net by mekaar gepas. En ek het daai tyd maar net besef dat ons sou dit nie kon regkry nie, dit is sy. En ek dink baie van julle weet, sy het julle huise impak gehad, en sy het in haar, wat sy gegee het, sal altyd een ding in ons wesens bly, wat ons nooit sal vergeet nie. So, allemaal van ons het een tydelike impak in iemand se lewe. Of as het nou wel weet of nie, ons impak, vandag ontmoet jy iemand, morgen is hy uit jou lewe uit en gaan aan, maar jy los een impak. En in ons wereldse terme, kan ons dit sien as een tydelike impak. Ons kan dink is net tydelik. Maar ek kan nou vir julle verder gaan in diezelfde prediker vers 14 wat sê, ek het ingesien dat alles wat God doen, vir eeuwig sal bestaan. Dit is wat Salomo besef het. Daar kan niks bygevoeg en daar kan niks van weggeneem word nie. En God het dit so gemaak, dat hulle hom moet vrees, en voor sy aangezig jubel, en hom herken vir wie hy is. En toe ek weer die skrif sien, toe besef ek, dat alles wat ons op hierdie aarde doen, wat ons dink is tydelik, is nie tydelik nie. Daar is nie tyd gebonde, wanneer die gawe van God deur ons functioneer, en hierdie gawe in ewigheid ingaan nie. Elke besluit wat ons elke dag neem, elke stap wat ons stap, elke keuse wat ons neem, elke ding wat ons doen, het een effek tot in alle ewigheid. Ek sit en wonder, maar okay, wat het dit nou met die prijs van eiers uit te waai? Hoekom is dit nou van Rissus dood? Hoekom praat ons nou daar oor? Die rede hoekom ons daar oor praat, is dat dit wat my Rissus gedoen het, het nie net ons beïnvloed nie, dit het nie net een impak op ons levens gehad nie, maar dit het een impak tot in ewigheid, saam met God. So, wat sy op aarde gedoen en hoe sy gelewe het aan God op eer gebring, deur dit wat sy gedoen het. Sy het nooit as iemand vir haar hulp gevraad, nie gesê nie. Sy het altyd die beste op die tafel gesit, sy het altyd die beste vir my en vir jou gegee. En dit het nie net vir my tot voordeel gewees nie, nie net vir jou tot voordeel gewees nie, maar dit het ook vir God erken in sy posiesie vir wie hy is. So wat is die les wat ons kan leer uit iemand se lewe? Nie net uit Marissa wat nou nie meer by ons is nie, maar wat is die les wat ek en jy wat achterbly moet verstaan? So Steven gesê het, allemaal van ons gaan een dag die dood moet in die gezicht staan. Allemaal van ons kan nie vir altyd lewe nie. Nie een van ons sal ooit dit tot in ewigheid kan doen nie. Maar wat ons wel kan doen en wat ons wel weet, is dat saam met God ons vir ewigheid sal kan lewe. Want hy het dit vir ons die voorreg gegee. Hy het vir ons dit moontlik gemaak om vir ewig saam met hom te kan lewe. Maar wat ek en jy vandag moet weet, is dat die keuses wat ons maak, die dinge wat ons doen, die goeie gawes wat jy het, as jy miskien vir iemand kan een glimlag gee, jy kan iemand laat terug glimlag. Dit is nie dat dit minder belangrik is as iemand of iemand geld gee of iemand help nie. Maar laat jy in die eerste plek, wat ons moet leer, is dat jy moet besef, dat God het vir jou een gawe gegee. Nie net om jou te voed en om jou te stig, en om my en jou lewe aan die gang te hou nie, op hierdie aarde, hierdie tydelike tyd nie. Maar dat ons hierdie gawes gebruik, nie tot my voordeel nie, maar dat ons vir God daardeur sal kan erken. En ek weet, Marissa het God erken, en altyd ook dankie gesê vir wat sy gedoen het, en God die eer gegee vir haar talent wat sy het. So ek en jy wat vandag achterbly en nog tyd het,
op hierdie aarde. Besef wat prediker vir ons gesê het, en dit is, dat God het vir jou een gave gegee. Jy moet het gebruik. As jy het nie gebruik nie, gaan jy in die eerste plek jouself nie stig nie, in die tweede plek gaan jy nie vir God erkenning gee nie, en in die derde plek gaan die mense wat God oor jou pad bring, gaan uitmis, as jy nie doen wat in jou hart is om te doen nie. So, die les en wat ek vandag uit Marissa se lewe kan uithaal vir my persoonlik, en elke van ons kan iets persoonlik uithaal, is dat wanneer jy iets doen, doen jou beste, want jy weet nooit wat is die effect nie, jy weet nooit wat is die verskil wat jy gaan maak nie. Niemand van ons se gawe is minder belangrik as 'n ander persoon se gawe nie. Ek hoor het baie keer dat mense sê, maar ek is nie so oulik soos daai een nie. Ek kan nie so 'n mooi gediggie skryf soos daai een nie en al die ou goedjies wat ons altyd so kwyt raak. Dit is nie die doel waarvoor God jou op aarde gesit het nie. Die doel hoekom jy hier is om die tyd wat hy vir jou gee, die beste daarvan te maak en om dit wat hy vir jou gegee het aan ander mense te gee, want die mensdom is God se kroon. Dit is sy skep, dit is die kroon van sy skepping. En nie, geen mens sal oor jou pad kom wat God nie beplan dat jy moet ontmoet om 'n verskil in sy lewe te maak nie. So, en daarmee wil ek afsluit deur te sê, ons sal miskien vandag is van ons miskien bietjie hooploos en ons dink bietjie maar ons het die einde van ons lewe omdat ons vriende verloor het of ons het 'n vriendin verloor of 'n vrou of 'n ma of 'n suster, maar ons het hulle nie verloor nie. Ons sal hulle weer eendag kry. Dit is nie 'n einde nie. Daar is nie 'n einde aan wat gebeur het nie. Daar is nie 'n einde aan die vleeslike dood nie. Daar is altyd 'n lewe. Ek wil hierdie skrif vir julle lees. Dat daar altyd hoop is. Ons is nooit hooploos nie. In 1 Korintiërs 15 van vers 50 tot 58. Maar dit verklaar ek, broeders, dat vlees en bloed die koninkryk van God nie sal kan beerwe nie. Ook beerwe die verganklikheid en die onverganklikheid nie. Ons kan nie in die vorm wat ons nou is in die hemel kom nie. Ons moet deur die stof gaan, moet so te stel. Ons moet afsterwe, dat ons sielswese deur God gered kan word, dat ons weer 'n nuwe mens word. Kyk, ek deel julle 'n verborgenheid mee. Ons sal wel almal ontslaap, ons sal nie wel almal ontslaap nie, maar ons sal almal verander word. In 'n oomblik, in 'n oogwink, by die laaste besyn. Want die besyn sal weer klink, en die dode sal onverganklik opgewek word, en ons sal verander word. Die Here gee ons 'n belofte, dat dit is nie die einde nie. Want hierdie verganklikheid moet met onverganklikheid bekleed word, en hierdie sterflike moet met die onsterflike bekleed word. En wanneer hierdie verganklike met die onverganklike bekleed word, is hierdie sterflike met die onsterflikheid bekleed. Dan sal vervul word die woord wat geskrywe is. Die dood is verslind in die oorwinning. Jesus Christus het aarde toe gekom om oorwinning te gee oor die dood. En Jesus Christus, wanneer hy terugkom, gaan dit 'n praktiese ding wees wat ons gaan sien. Van mense wat uit die dood het opstaan. En mense wat saam met hom gaan vir ewigheid van die tyd saam met hom wees. Dan sal ons allemaal sê, dood, waar is jou angel? Doderyk, waar is jou oorwinning? En ons sal allemaal, maar God sy dank, wat ons die oorwinning gee deur ons Here Jesus Christus. Daarom, my geliefde broeders, wees standvastig, onbeweeglik, altyd oorvloedig in die werk van die Here, omdat julle weet, dat julle arbeid in die Here nie te vergeefs is nie. Wanneer ek en jy en ons gawes wat God vir ons gegee het uitleef, sal ons beloning vir dit kry. Dit is nie iets wat jy nou doen. Baie van ons voel miskien partykeer, ek dien mense en ek help mense, maar ek kry nie die respons wat ek graag wil hê nie. Maar hier sê die woord vir ons baie duidelik, dat God sal jou beloon. Jy sal nie beloonloos, as ons so woord is, sal nie, jy sal nie met leë hande vir God ontmoet nie. En ek sluit af deur 2 Timoteus 4 van vers 7 tot 8, wat staan, ek het die goeie stryd gestry,
Ek het die wedloop volëindig. Ek het die geloof behou. Verder is vir my weggelê die kroon van die geregtigheid van die Here, die regverdige. Regter, regter my in die dag sal gee, en nie aan my alleen nie, maar ook aan almal wat sy verskyning liefgehad het. Elkeen van ons wat Jesus Christus erken vir wie hy is, vir wat hy gedoen is, en die Heilige Gees in ons lewens ingelaat het, ons sal saam met hom weer wees. Ons wanneer Jesus terugkom, sal ons vir ewigheid saam met hulle lewe. En dis die hoop wat elkeen van ons het, wat in Christus is, en wat almal die potensiaal het om te kan hê. Maak nie saak wie en wat se mens jy is nie. Kom ons bid saam. Vader, ons wil vanmiddag kom en vir u kom sê baie dankie vir die voorreg wat ons het om te weet dat in spite van al die hartseer, in spite van al die dinge wat ons emosioneel deurgaan en die leegheid wat in ons lewens kan wees as gevolg van Marissa se afsterwe, wil ons u kom vra dat u vir ons sal wys en vir ons sal help en vir ons in ons siel sal met ons een word, dat ons sal verstaan dat u by einde van die dag die enigste een is wat vir ons vrede kan gee. Ons wil u kom sê baie dankie vir die voorreg wat ons het om tyd saam te kan wees, vir mekaar hier te kan wees en op einde van die dag te weet, Here, u is hier om ons te help en u is hier om ons vertrooster te wees. Ons bid dan ook vir die verdere verrigtinge en vra dat u dit ook sal seën in die naam van Jesus alleen. Amen. Broeders, ek wil nie hê dat julle onkundig moet wees en die betrekking tot ontslapenis nie, sodat julle nie treur soos die ander wat geen hoop het. Want as ons glo dat Jesus gesterwe en opgestaan het, dan sal God ook so die wat in Jesus ontslaap het, saam met hom bring. Want dit sê ons vir julle deur die woord van die Here, dat ons wat in die lewe oorbly tot by die wederkoms van die Here, die ontslapenis hoegenaamd nie voor sal wees. Want die Here self sal met van die hemel neerdaal met 'n geroep, met die stem van 'n aartsengel en met die klank van die sein van God. En die wat in Christus gesterf het, sal eers opstaan. Daarna sal ons wat in die lewe oorbly, saam met hulle op die wolke weggevoer word, die Here tegemoet in die lig, en so sal ons altyd saam met die Here wees. Thank you.